Goed, ons online kijkers, baie welkom. Dit is een mooie geleentheid. Mens kan het kwalijk glo, dis ons derde Pinksterdienst, dis die 24ste Mei, woensdagochtend. En mag dit vir julle allemaal saam met ons een baie speciale dag wees. Ons het die heel eerste dag vir mekaar gesê, maandag toe ons gepraat het, dat die Heilige Gees is een geskenk. Het ons gister vir mekaar gesê, die Heilige Gees is een levende geskenk. En vandag sê ons vir mekaar dat die Heilige Gees is ook die uitdeler van geskenke. So hy is een geskenk, hy is een levende geskenk, maar hy gee ook geskenke. En as ons nou kerktaal moet praat, dan sê ons vir mekaar, hy geef ons elkeen ten minste een gave waarmee ons in sy kerk, in die koninkryk, in die lichaam van Christus kan dien tot opbou van mekaar en tot voordeel van die koninkryk hier op aarde. So as ons dit in gedagte het, kom ons buig ons hoofde en dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons by mekaar mag wees vandag. Dankie dat u hier is en dat u deur die Gees lewendig teenwoordig is om ons opnuut te herinner aan die lewende en opgestane Here Jesus. Ons aanbid die Here Jesus as die verlosser, as die redder wat na die wêreld gekom het in die volheid van die tyd. Hemelse Vader, ons aanbid u as ons Vader, as ons voorsiener, as ons versorger. En daarom is dit vir ons een wonderlike voorreg om te mag weet ons lewe in 'n verhouding met die drie enige God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En ons hou dan ook vandag hierdie byeenkoms in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Ek lees vanoggend vir julle 'n paar verse uit 1 Petrus hoofstuk 4. 1 Petrus hoofstuk 4 vanaf die 7de vers sê die volgende: dien mekaar met julle gawes. So nou hoor julle, Heilige Gees is 'n gawe. Heilige Gees is 'n lewende gawe. Die Heilige Gees gee gawes sodat ek daai gawes kan gebruik. Kom ons hoor. Die einde van alles is naby. Daarom moet julle self beheers en nugter wees sodat julle kan bid. Bo alles moet julle mekaar hartlik lief hê, want die liefde bedek baie sondes. Wees gasvry teenoor mekaar sonder om te kla. As bedienaars van die veelvoudige genade van God, moet elkeen na mate hy 'n genadegawe ontvang het, die ander dien. As iemand die gawe ontvang het om te preek, moet God deur hom aan die woord kom. As dit is om in die gemeente te dien, moet hy dien met die krag wat God verleen. So moet julle God in alles verheerlik deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid en die krag behoort tot in alle ewigheid. Amen. Kom ek sê weer, na mate hy 'n genadegawe ontvang het, moet elkeen die ander een dien. Vrede, ons het dit vir mekaar al gesê en ons gaan dit vanoggend weer sê, God is die gewer van alle goeie gawes. En as ons begin kyk, dan sien ons, hy gee onder andere sy Seun, Jesus Christus, as ons redder, as ons leermeester, as ons vriend, as ons Here, as ons helper. Nadat hy Jesus gegee het, die hemelvaart plaasgevind het, vind Pinkster plaas en hy gee die Heilige Gees om in ons te kom woon, om die werk van God in ons lewe te doen.
So op Pinksterdag word die Heilige Gees uitgestuur om 'n klomp werk binne in die kerk van die Here Jesus Christus te kom doen. Maar die belangrikste is, hy stel ons bekend aan die lewende en opgestane Here Jesus Christus. Die Heilige Gees het 'n besondere taak gehad om al die volgelinge van Jesus Christus waar hulle was in een liggaam bymekaar te voeg sodat Jesus in sy kerk kan woon en deur sy kerk sy verlossingswerk op aarde kan voortsit. So wanneer die Heilige Gees kom, en dan onthou ons weer daai belofte, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang. Hoor ons dat die Heilige Gees in die kerk inkom, hy bemagtig en hy bekragtig die kerk om die woord van God te verkondig, waar het ons gehoor, tot aan die uithoeke van die wêreld toe, tot aan die uiteindes van die aarde toe. Die Heilige Gees moes in elke mens se hart die belydenis vestig, Jesus is die Here. En dan is julle almal baie lief vir Galasiërs 5 oor die vrug van die Gees. En baie belangrik is die vrug van die Gees, daai 9 goed het ons. Maar belangrik is dat ek en jy as navolgeling van Jesus Christus, as gelowige, as disipel vrugte sal dra, vrugte wat die aard, die karakter en die persoonlikheid van Jesus Christus aan die wêreld bekend stel. In ons moet mense Jesus sien. Aan julle vrugte sal julle geken word. Julle onthou toe julle klein was, moes een van die teksgedeeltes wat julle geleer het, was gewees, dra dan vrugte wat by die bekering pas. So belangrik, aan ons vrugte sal ons geken word. Nou sê ons vir mekaar, Christus, enorme geskenk. Heilige Gees, enorme geskenk. Maar dan hoor ons hier, God het aan elkeen, namate hy 'n genadegawe ontvang het, dit gegee om die ander te dien. So, Heilige Gees geskenk. Maar die Bybel vertel vir ons dat die Heilige Gees ook nog vir elkeen van ons ten minste een geskenk het. Hoekom? Hy gee hierdie gawes aan elke lidmaat van die kerk, sodat elkeen van ons, let wel, elkeen van ons, 56 of 85, sodat elkeen van ons ons funksie kan verrig waarvoor God ons binne in die geloofsgemeenskap bestem het. En as ons die Nuwe Testament lees, dan lees ons die sogenaamde gawelyste. Lees ons raak, daar word gesê wat se gawes daar is. Romeine 12. Julle sal almal die goeie beeld onthou van die beeld van die liggaam in 1 Korintiërs 12 tot 14. Belangrik, Efesiërs 4 vers 11 en 12. En dan moet ons vir mekaar sê, ook in hierdie gedeelte in 1 Petrus 4 word daar gesê, na mate jou genadegawe wat jy ontvang het, moet julle mekaar uiteindelik dien. So jy moet vandag hier sit en jy moet vandag baie, baie mooi hoor. Al hierdie gawes is in die eerste plek genade gawes. Dis gawes wat die Heilige Gees vir jou kom gee. Mense kry dit nie op meriete nie, hulle is nie oulik en daarom kry hulle dit nie. Hulle het nie een of ander uitstaande diens of prestasie gelewer en nou word hulle daarmee oorlaai nie. Die gawes van die Gees is spesifieke gawes aan elkeen van ons alleen. As jy 1 Korintiërs 12 daaroor lees, dan sê hy, maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde Gees wat aan elkeen afsonderlike gawe uitdeel soos hy wil.
En nou is die wonderlike van hierdie gawes wat die Here vir ons gee. Dis bruikbare gawes. Dit het 'n funksie, dit het 'n doel. Dit het 'n nut. Dis nie ornamente nie. Dis nie goed wat jy in 'n showcase uitpak en sê, "Haai, kom kyk gou-gou my gawes nie." Dis iets wat die Here gee sodat die gemeente mekaar daarmee in harmonie kan dien en daar terselfdertyd effektiewe diens tot gevolg kan wees. So nêrens mag ek van tyd tot tyd voel ek hou my gawe terug, kom ek wees nou bietjie spiteful en ek hou my gawe net vir my en die res van die kerk kan nou maar swaar kry omdat ek nou vandag gevoel het ek is nie lus om my gawe met die res van die gemeente te deel nie. Die gawe is tot voordeel van die hele gemeente en is daar tot opbou van die liggaam van Christus. En nou wil ek hê jy moet vandag iets hoor, want ek hoor dit tog so telkens as ek met mense praat. Wat sê mense vir my as ons praat oor die gawes van die Heilige Gees? Mense sê vir my, Dominee Anton, ek het nie 'n gawe ontvang nie. Nou ek het gehoor die Here sê ek los julle nie as weeskinders agter. So ek kan nou nie dink dat hy besluit dat hy gee vir al sy kinders gee hy gawes en hy besluit om nie vir jou te gee. Maar hoor net hier, hy sê aan elke gelowige word 'n gawe van die Gees gegee. Nou hoor gou-gou hier. Ek wil julle moet dit hoor. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. Hoor weer, ons het genadegawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. Ek wil hê julle moet ver terug gaan na julle verlede. Onthou julle toe julle seentjies en dogtertjies was wat op die grond gesit het en gespeel het met die geskenke wat julle gekry het. Hoekom het julle met mekaar beklei? Hoekom het julle met mekaar beklei? Ons wou mekaar se geskenke gehad het. Ek was nie tevrede met wat ek gekry het nie. En dit gaan partykeer nog, dit gaan vandag nog so in die kerk. Ek is nie tevrede met dit wat die Here vir my gegee het nie. Nou, dan sien ek jou, daai tannie werk al verskriklik hard. Sy gee vir hoeveel mense sop? Julle nou verbrand jy die sop elke keer. So ek kan jou nie in die sopspan sit nie. Daai tannie wat kan sop kook los haar. So wat moet ons vir mekaar sê? Elkeen het 'n gawe ontvang. En julle dan moet ons gawe verstaan as iets wat die Here ons in staat mee stel om vir hom iets te doen. En dis ook nie 'n ding wat ek permanent altyd het nie. Mag ek dit noem, dis baie keer 'n geleentheidsgawe. Dis vir daai spesifieke tyd, vir daai spesifieke oomblik sê die Here vir jou, dis jy. Ons gaan nou môre as ons oor Filippus praat, gaan ons nou nogal daaroor praat. Dis so geleentheidsding. Van Filippus was besig met sy uitdink, toe sê die Heilige Gees vir hom gaan loop daar saam met die wa. Filippus sou dit nie gedoen het nie. Dis nie sy plan nie. Maar ons gaan nou môre daaroor. So nou is die vraag, hoe ontdek ek my gawe? Hoe kom ek agter wat dit is wat die Heilige Gees vir my gegee het, waarom hy sê ek wil hê jy moet in my kerk 'n verskil maak. Jy moet in die wêreld 'n verskil maak. Ek dink die belangrikste is, kom ons begin in die Bybel. Kom ons begin die Bybel lees oor hierdie gedeeltes wat handel oor die gawes van die Gees. Wat ek gedink, watter een moet ek vir julle sê om te onthou? Dink die maklikste is julle almal onthou 1 Korintiërs 13 oor die liefde mos baie goed. As julle onthou om 1 Korintiërs 12 te lees.
1 Korintiërs 13 is oor die liefde. Gaan lees 1 Korintiërs 12. Het gaan oor die liggaam. Het gaan oor die gawes. Oké. Okay. Nou wat gebeur nou? Nou lees ek hierdie gedeelte in die Bijbel. Dan begin ek myself ondersoek opreg en eerlik en ek kyk of daar nie op 'n manier 'n aanduiding of 'n teken is wat my kan help om my gawe raak te sien. Wat baie keer gebeur, jy kry so aanvoeling vir iets. Jy sien dalk 'n spesifieke nood raak. En jy besef, maar weet jy, ek kan iets omtrent hierdie nood doen. En dan sê ek, okay, dis reg. Doen dan iets aan hierdie nood. En dit was wanneer jy die nood geïdentifiseer het, iets omtrent dit gedoen het, en dit opgelos het. Dan ontdek jy, maar dis jou gawe. Dis waar God jou wil gebruik. 'N ander belangrike ding oor gawes is, dis daar om vir jou vreugde te verskaf. As jy dit wat jy doen geniet, kan dit op 'n aanduiding dui dat dit die spesifieke areas waarvoor God vir jou 'n gawe gegee het. Maar nou is dit belangrik dat jy jouself gaan evalueer. Jy weet ek, ons is altyd mal daaroor. Maar vriende, as jy nou nie die wysie kan hou nie, dan kan jy nie in die sanggroepie sing nie, en jy kan ook nie in die kerkkoor sing, en dan moet jy vir ons kwaad wees nie. Dit moet gaan oor die opbou van die gemeente. En as ek en jy iets doen wat nie tot opbou van die liggaam is nie, dan moet ons vir mekaar sê, heel waarskynlik is dit nie my diensterrein. Maar nou is daar nog maniere. Daar's lidmate wat saam met jou in 'n gemeente is. Hulle sien jou raak. Hulle sien wat jy doen. En baie keer sien 'n mede-lidmaat jou gawe raak, nog voor jy dit self raak gesien het. So luister ook na dit wat mense vir jou sê. Wanneer mense jou komplimenteer vir diens wat jy doen, kan jy daarna luister en daaraan oorweging skenk en sê, moontlik is dit my gawe. So ek sal nogal graag wil sien hoe julle gaan bietjie bedrywig raak en agterkom wat is dit wat die Here vir julle gegee het. Belangrik. En daarmee sluit ek vandag af. God gee die geskenk, die gawe van sy seun Jesus Christus aan hierdie wêreld. Belangrikste vraag van alles, het jy hierdie geskenk aanvaar? As ek jou vandag moet vra, kan jy vir my met eerlike opregtheid sê, God se seun Jesus Christus is my redder, my leermeester, my Here, my vriend en my helper. As dit 'n werklikheid is, dan is dit ook 'n werklikheid dat jy God se gees ontvang het. Dat God se gees in jou werk, dat sy gees saam met jou gees getuig, Abba, wat beteken Vader. Maak ons die sommetjie verder, dan sê ons as jy Christus het, as jy die gees het, dan is dit belangrik, dan het die Heilige Gees vir jou gawes gegee. En hoekom kry ek hierdie gawes? Nie as 'n las nie. Nie om die lewe uit jou uit te wurg nie. Jy kry gawes om van jou 'n lewende, hoor mooi, 'n lewende, lewegewende, funksionele deel van die liggaam van Christus te word, sodat jy in hierdie wêreld 'n verskil kan maak. So jou gawes moet jou nie onderkry nie. Jou gawes moet vir jou lewe gee. Jy moet daardeur vir ander mense lewe gee en dit moet funksioneel wees. Jy moet dit gebruik. Dit moet tot opbou van die liggaam van Christus wees. So my gebed vandag vir jou. Mag die Here jou seën
en mag hy jou gebruik, soos wat jy jou gawes ontdek en hulle benut, om van hierdie plek, hierdie wêreld, 'n beter plek te maak. Net daar waar jy sit, sê vanoggend dankie vir die Here, vir die gawe of gawes wat jy ontvang het. As jy vanoggend onseker is daaroor, vra vir die Here, wys vir my hierdie gawes waarmee U wil hê ek 'n verskil in U koninkryk moet maak. Kom, ek gee vir julle tyd om 'n paar oomblikke te bid. Here, ek is vanoggend opgewonde om te kan sê ek is 'n lid van die liggaam van Christus. En dankie dat U vir hierdie lid van U liggaam 'n gawe of gawes gegee het. Dankie dat ek daarmee 'n lewegewende en 'n funksionele deel van U liggaam kan wees. Dankie dat U my gebruik om deur my funksie in U liggaam, in U kerk, van hierdie wêreld waar ons bly, 'n beter plek te maak. Dankie vir U gawes, Heilige Gees. Dankie vir U geskenke. Leer my, lei my om dit te gebruik tot eer van U naam. Amen. Vriende, ons groet die aanlynkykers tot môreoggend. Tot ziens.